Goeiemôre julle. My naam is Werner Wolfart hier van Randjie Suid-Afrika. Ek wil graag die geleentheid gebruik om vir julle vandag te vertel van ons nuwe produk wat ons uitgebring het, die Shark Wheel. Unieke wiel op sy eie. Daar's baie produkte wat soos hy lyk, maar bitter min van hulle wat soos hy werk. Een van die goed wat uitstaan van die wiel, die pads kan individueel afgehaal word of die paddles soos hulle dit noem. Wat beteken van dit is, maak nie saak in watter posisie jou wiel of staan nie, as 'n paddle seer gekry het. Dis letterlik 'n 60 sekondes werk, jy te nat aan die kant en nat aan die ander kant, jy trek hulle af, vervang jou paddle en die wiel kan aangaan. Wat hom nog meer uniek maak is die paddle werk, as jy kyk na sy posisie wat hy op gevorm is, dis in 'n gullwing vorm. So wat gebeur is, as die wiel vooraf kom, maak die paddle oop, hy trap breër grond vas. En as hy onder hom deurkom agter, vat hy die grond en hy sit hom weer terug agter die wiel. Dieselfde gebeur dan met die wiel agter hom ook, wat beteken hulle bly kompakteer in die spoor waarin hulle loop. As jy in hierdie lyn van die wiel kom kyk, sal jy sien dat die wiel loop so 'n slangvorm. Elke wiel het sy eie unieke slangvorm wat hy in loop. Dit help ook met kompaksie. Waar ons toetse gedoen het, het ons gewone tyres opgesit. Hulle het geloop tot omtrent halfpad in die wiel in. Ons het die shark wheels in presies dieselfde posisie gaan insit, so ons het die tyres uitgeruil met die shark wheels. Twee rondes later en daar was 'n reuse verskil van tot daar gewees. So definitief die moeite werd om op jou pivot te sit, vir alles jy in 'n situasie sit waar jy quite turf in jou land het, en definitief 'n long-term investment wat jy kan opsit.